Vandag pop kinderkerk vir Jesus. God het vir ons 'n groot geskenk gegee, die Heilige Gees, om by ons te bly en ons te help. Nou die Heilige Gees sit nie stil nie, hy beweeg. In die Bybel lees ons, die Heilige Gees het geklink soos 'n stormwind en vier tonge wat uit die hemel oor die mense gekom het. As die Heilige Gees in jou lewe kom, en so beweeg in jou, kan jy nie anders te nie. Jy moet verander. Jy moet pop. Kom ons lees nou uit die Bybel, uit Handelinge, saam met Juffrou Martha. Ons lees uit Handelinge in die Bybel. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees in Jerusalem. En tot in die uithoeke van die wêreld. Skielik was daar 'n geluid uit die hemel, soos van 'n geweldige stormwind, en dit het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Hulle het iets soos vuur gesien wat in tonge verdeel en op elkeen van hulle gekom het. Almal is met die Heilige Gees vervul. Die apostels het baie wonders en tekens gedoen. En die Here het elke dag mense wat gered word by die gemeente, dit is by die kerk, gevoeg. Julle sien, die oomblik toe die mense die Heilige Gees ontvang het, kon hulle nie stil bly nie. Hulle wou nie uitgaan en die wêreld van Jesus vertel. Voel jy nie ook lus om vir mense van Jesus te vertel? God kan mense verander. As die Heilige Gees in jou werk, moet jy verander. En 'n goeie voorbeeld van hoe iemand gepop het vir Jesus is hoe Saulus Paulus geword het. Saulus het kerk toe gegaan en hy het die wette van God geleer, maar Saulus het nie vir Jesus geken nie. En toe hy hoor dat Christene van Jesus praat, het hy baie kwaad geraak, want wie is hierdie Jesus en hy het nie vir Jesus nodig nie. Saulus het dadelik begin om almal wat van Jesus te praat te vang. Hy wou hierdie storie stop. Hy het die Christene baie seer gemaak. En hulle het begin vlug, ver weg van Saulus af. En dis hier waar Saulus se plan 'n bietjie geflop het. Want so ver as wat die Christene gegaan het, het hulle vir nog mense van Jesus vertel. Saulus was nou ekstra warm onder die kraag. En sy grootste missie was om al die Christene te vang en hulle te keer om van Jesus te praat. En nou versprei hy hulle. Hy hoor toe dat daar Christene in Damaskus wegkruip. Net daar het hy spesiale briewe gekry wat hom die reg gegee het om in Damaskus die Christene te gaan vang. Saulus was haastig op pad. Maar op pad daarheen gebeur iets groots. Hy het skielik 'n lig uit die hemel gesien. Hy het seker lekker hard van sy perd afgeval. Maar terwyl hy op die grond lê, hoor hy 'n stem en die stem sê: "Saul, Saul, waarom vervolg jy my?" Saulus wou weet wie nou met hom praat en die stem sê: "Ek is Jesus."
en dit is vir my wat jy vervolg. Dink jylle Saulus was nou een bietjie bang? En Jesus het vir hom gesê om op te staan en in die stad te gaan wag, tot die mense wat saam met hom was, het nie geweet wat om te sê nie. Maar dis nie al nie. Toe Saulus opstaan, was hy blind. Die mense by hom moes hom help om by Damaskus uit te kom. Vir 3 dae het Saulus niks geëet of gedrink nie. Wat denk jylle het hy gedoen? Gebid. En toe stuur God iemand om vir Saulus te kom bid en hom te kom help. Hy het gesê, Saul, die Heere Jesus het my na jou toe gestuur, sodat jy weer kan sien en met die Heilige Gees vervul kan word. En net daar het iets so skille van sy oë afgeval en hy kon weer sien. Saulus is gedoop en hy het sy hart vir Jesus gegee en hier het sy naam verander van Saulus na Paulus. Hy was so opgewonde, hy wou sommer dadelijk naar die naaste kerk toe gaan en vir mense van Jesus begin vertel. Hier die man, wie sy missie dit was om Christen hulle te laat stil bly, wou nou die meeste oor Jesus praat. Hy het vuur en vlam begin om allemaal wat ore het van Jesus te vertel. Maar dit was nie altyd so makkelijk nie. Nie al die mense was lus om van ou Paulus te hoor nie. En partij mense wou hom ook seer maak. Daar was Christene wat nie kon glo dat hierdie man, wat hulle so gejaag het, nou die evangelie verkondig nie. Maar niks kon ou Paulus meer keer nie. Al het hy in die tronk beland. Al het hy 'n paar keer amper verdrink. En al het 'n giftige slang om 1 keer gepik. Die Heilige Gees het nou so deur Paulus gewerk, dat hy nie kon stil bly of stil sit nie. En hy het bly vertel en vertel en vertel. Weet jy? Jy is ook, net soos Paulus, gestuur om vir almal van Jesus te vertel. In Markus 16 vers 15 staan daar, Gaan uit die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die hele mensdom. Kom ons doen dit weer. Gaan uit die hele wêreld in en vertel en vertel en vertel en vertel wat Jesus vir ons gedoen het. Vertel dit vir die hele wêreld. En onthou, as die Heilige Gees in jou werk, pop jy vir Jesus. So kan ons God se liefde met ander deel. Gaan uit en vertel vir iemand van Jesus. Nooi 'n maatjie saam kerk toe. Gee om vir ander mense. Troos hulle en wees lief vir hulle. Wys liefde vir jou naastes. Behandel hulle met respek. Help ander mense wat minder het as jy, deur kos en klere vir hulle te gee. En bid. Bid vir jouself en jou naastes. Dit is soms scary om uit te gaan en die werk van die kerk te gaan doen. Maar jy het hulp, onthou net. Jy het vriende by die kerk. Jy het die Heilige Gees altyd by jou. Jy het 'n warm hart vir jou naaste. Jy kan enige tyd bid. Bid is jou telefoon na Jesus toe. Lees jou Bybel en hou hom altyd naby. En weet, Jesus kom weer. Peace of Jesus down in my heart.
vir 'n blitsige pop quiz. Hoe vinnig kan jy antwoord? Hoeveel dae na Paasfees vier ons Pinkster? Dis tussen die opstanding en tot die uitsorting van die Heilige Gees. 50. Hoeveel dae na die opstanding is Jesus hemel toe? Tussen Paasfees en Hemelvaart, hoeveel dae? 40. Waaraan dink ons as ons Pinkster vier? Die Heilige Gees. Vir hoeveel dae het die disippels gebid voor die Heilige Gees gekom het? 10. Wat het gebeur toe die Heilige Gees op Pinksterdag uitgestort is? Stormwind en vier tonge. Wie moes op 'n ander keer die pad tussen Damascus en Gaza gaan loop? Dit was 'n stil pad. Nou moet julle mooi dink. Filippus. Wat was die man van Ethiopië besig om te lees? 'n Boekrol oor Jesus wat vir ons sterf. En Filippus het dit vir hom verduidelik. Vir hoeveel dae het Paulus nie geëet en gedrink nie, maar gebid? 3. Van watter land is Jerusalem die hoofstad? Israel. Petrus en Johannes het 'n verlamde man voor die tempel sien sit. Petrus en Johannes het nie geld gehad nie. Wat het hulle gedoen? 'n Wonderwerk in Jesus se naam. Wat het die man gedoen na hierdie wonderwerk plaasgevind het? Hy het God geloof en geprys. En hy kon weer loop. Watter dorp in Sirië is dalk die oudste dorp wat bestaan? Damascus. Wie se stem het Paulus gehoor toe hy blind was? Jesus. En hy het gevra, "Hoekom vervolg jy my?" Wat was die profeet se naam wat vir Paulus gebid het? Dit het ek nie in die storie vir julle gesê nie, kan julle raai? Ananias. Wat was die naam van die straat waarin Paulus gebly het? Regheidstraat. Het jy geweet, Pinkster, dis net hier waar die kerk begin groot gaan het. Wat is die kerk se groot werk? Gaan, vertel, vertel, vertel. En nou vir die jackpot 100 punte vraag. Gee vir my 'n ander naam vir die Heilige Gees. Julle kan pause ook, want hierdie is 'n moeilike een. Die antwoord is voorspraak.